Goeiemôre. Ek hoop dat dit vanmôre met jou goed gaan. Ons is 'n bietjie besig om 'n reis te vat deur Paasfees 2000 jaar terug. En vandag, op hierdie donderdag, was die dag waarop die Here Jesus die laaste Pasga saam met sy disippels gevier het. En terwyl hy dit gedoen het, sê Matteus 26 so vanaf vers 26. Hy sê: En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê: Neem, eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê: Drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort sal word tot vergifnis van hulle sondes. Sjoe, wat 'n besonderse voorreg het ek en jy om ook aan hierdie tafel te kan sit. Almal van ons gaan iewers te oor hierdie Paasnaweek gaan ons nagmaal gebruik. Die brood wat die liggaam van Jesus is en die wyn wat die bloed van ons Christus is. En ek wil jou mooi vra dat jy in hierdie naweek, wanneer jy dit gebruik, dat jy sal probeer terugdink 2000 jaar terug, hoe angsbevange en hoe bang Jesus moes gewees het toe hy hierdie woorde gespreek het. Maar hy het geweet dat hy hierdie ding moet doen. Hy moet deur hierdie proses gaan. Hy moet sterwe sodat hy kan opstaan en die dood kan oorwin, sodat ek en jy kan lewe. En wanneer jy dan oor hierdie naweek hierdie broodjie breek, dan dink jy aan die liggaam van Jesus wat vir jou gebreek is. En wanneer jy die wyntjie drink, dan dink jy ook aan daardie dag toe die bloed gestort het en op Golgotha gedrup het, sodat ons sondes vergewe kan word en die siektes van jou genees kan word en die werke van Satan oor jou lewe gebreek kan word. Nie net 'n sakrament nie. Iets wat ek en jy moet onthou, iets wat ek en jy moet doen tot nagedagtenis van Jesus. Here, baie dankie dat U die laaste Pasga saam met die disippels gevier het en die nuwe verbond gesluit het, dat U die Nuwe Testament voorgebring het en dat U die nagmaal ingestel het. En Here, dit is vir ons oor hierdie naweek net weer 'n herinnering dat U bloed het tog nooit sy krag verloor nie. En wanneer ons dit dan gebruik, Here, dan sal ons onthou dat U liggaam is vir ons gebreek en U bloed is vir ons gestort, sodat ons oorwinning kan hê. Here, help ons in hierdie naweek om te onthou die duur prys wat U vir ons betaal het. Amen.